Baie welkom by Gesonde Liggaam en Gesonde Gees. En jy het al deur al die programme gehoor waar Dr. Stef praat van jou darmkanaal, van 'n leaky gut en al die goetertjies. Maar vandag gaan ons bietjie meer fokus op dit, maar ons gaan fokus ook op die hel van jou darm en presies wat gaan daaraan. Baie welkom Stefan, dankie. Baie dankie. Dat jy al jou kennis kom deel met ons. Dit is vir my so interessant en hoe jy dit vir ons verduidelik. Dankie vir daai. Dit maak dit regtig verstaanbaar en ek glo dit gee vir die mense hoop en insig. Maar kom ons val met die deur in die huis, letterlik en figuurlik, want ons praat nou oor die darm en sy dingetjies en goetjies. Maar mense het verskillende ervarings daarvan, maar party van ons sit met hartlywigheid. Wat is dit? Hoekom gebeur dit? Ek weet die ou mense het geglo in Engelse sout en pruime. Ek weet nou jy dit, my ma het altyd dit gesê. En dan kon ek dit rarig verstaan nie, maar okay. Hoekom? Okay, so altyd as 'n pasiënt voor my sit en hy sê hy is hartlywig, dan sê ek, verduidelik eers my jou hartlywigheid, laat ek hartlywigheid verstaan. Ja. Want ons verstaan eintlik hartlywigheid verskillend. Yes. Party praat van die harde tekstuur van die stoelgang. Wanneer hy in die water val, is dit soos 'n ou wat 'n bommie maak in die swembad, en is kaboom. Okay, ja, ek praat nie van dit nie. Die harde struktuur, ja, ja. Ek moet hard druk om dit uit te kry, en as gevolg van hierdie drukking, kan dit aanbye veroorsaak, ja. En, maar ek moet hard druk om die harde tekstuur uit te kry. Okay. Dit is die ene. Die hart, ander sien ook hartlywigheid as ongereelde stoelgang patroon. Ja. Met die gevolg is my maag gaan een keer in 'n week. Ek het hulle ou behandel, sy maag gaan een keer 'n maand. Sy bynaam is stinkie, want die toksines moet nou deur die vel uitbuite toe. Sy hele liggaam is toksies. En toe sy maag begin beweeg, toe is 'n ander mens, persoonlikheid het verander. Ek hoop hy het sy naam verander. Wat shame. Maar in elk geval, ja. So, ja, dit is verrykende gevolge. So kom ons deel hierdie twee komponente op in terme van hartlywigheid. Kom ons gaan eers na die tekstuur toe. Die tekstuur het te doen ook met my waterinhoud en my veselinhoud. So hierdie struktuur word gevorm in die dik darm, nie in die dun darm nie. Okay. So ons onttrek water uit die feses uit as gevolg van in die dik darm. So dis waar ons water absorbeer. Ons dink nou ons drink nou water. Ek haal hom sommer uit my maag uit. Die water gaan my lyf in. En water word deur die dik darm onttrek. So baie van die bakterieë wat ook dan die vertering in die goeters is ook daar in die dik darm. So die kolon speel dan 'n baie belangrike rol. En die kolon het 'n bepaalde vorm. Hy die stygende kolon, die transvers kolon en dan die dalende kolon. En jy sal sien transvers kolon het ook so gemaak en die dalende kolon. So die kolon het 'n bepaalde struktuur. En daar's dis nie net om in te pas nie. Nee. Hy moet sy struktuur bou. Okay. Een van my pasiënte het nou die dag het hulle noodoperasie moes doen en hulle moes toe haar ingewande uitpak. As jy daardie ingewande nie reg inpak nie, dan werk hy nie weer nie. Dis amazing. En sy het na daai operasie verskriklike pyn en ongemak en ek het net vir haar gesê dit gaan regtig 3-4 maande vat vir jou ingewande om weer te beweeg om en weer in plek te begin kom. Want die dokter wou hulle toe na hom weer uithaal en weer inpak. Ek sê doen dit nie. Los dit, want jy moet die vorm moet jy behou, die struktuur moet jy behou. Daar is meer intelligensie in hierdie areas en baie mense se breins. Jy het meer senuweevoorsiening na die area toe as wat in jou brein het. So. So, daarom is daar ook wat ons noem the gut brain connection. So daarvoor is daar ook gene, BDNF is een van daai gene wat kyk na die wisselwerking tussen my brein en my darm. En dit kom by die tweede deel van hartlywigheid nou in. Hierdie eerste deel, tekstuur, het water nodig. H2O, nie koffie nie, nie coke nie, hy het water nodig.
Nie die water wat jy in die tee gooi nie, hy het water nodig. Skoon H2O. H2O het hy nodig. En dan vesel. Maar nou, baie mense as hulle vesel by die apteek koop, en hulle drink dan hierdie vesel, dan raak hulle solied. Okay? Want daar is nou weer te veel van 'n bepaalde vesel, hy onttrek water, want vesel is droog, vesel vat water. So, nou sit ek weer met 'n klip. Okay, so wanneer mense besluit hulle wil vesel vat, dan sal ek sê begin met bietjie meer, want jou darm het nie vesel gewoond nie. Waarin kom vesel voor? Dis die drade binne in die vrugte en in die groente. Daai ding wat sê grr is jou kou. Dis vesel. Nie 'n wheat peak blokkie nie. So, of 'n koekie, daar is die vesel in. Daarom, ja. Nee, ons het wateroplosbare en wateronoplosbare vesel. En daarvoor, die etkundige sal vir jou baie mooi verduidelik dan ook van types vesel wat die mens kan gebruik. So die ou met die harde knol probleem, die etkundige is ook vir jou baie goeie stop, want hulle kan die regte type vesel vir jou gee en saam met water en dan kan mens beter tekstuur begin ontwikkel. Ja. Okay. So die probiotika speel ook 'n baie belangrike rol hier, die liggaamsvriendelike bakterieë. Hulle help met die vertering en dan ook die pankreas en die galblaas. Pankreas maak sy ensieme waarmee ons proteïene verteer en waarmee ons koolhidrate verteer en die gal help om die vet te verteer. So net na die maag kom die pankreasbuis en die galbuis by dieselfde plek by mekaar en hulle mond uit in die dun darm. En wanneer hierdie sluise van die maag oopmaak, die klep oopmaak, kom hierdie kos nou hierin en dit is baie suur. So die alkaliese ensieme van die pankreas help dan om die suur te neutraliseer, dat dit nie die darm brand nie, en dan kom hierdie ensieme by en dit begin dan langs die pad dit verder verteer en dit word aangeskuif. So in hierdie aanskuifproses, peristalse. Ja. Hoe werk die peristalse? So ons het nou longitudinale spiere en ons het ring en kringspiere. So hierdie ou beweeg aan, hierdie ou knyp af, hy beweeg aan, hy knyp af en so beweeg die kos. So die senuwee voorsiening wat soontoe kom, wat sê dis nou beweeg. So is daar ook reseptore aan die binnenkant, wat as hierdie trein hier verby is, dan knyp daai een en hier, dis 'n baie slim proses. Gesels een keer met 'n chirurg wat aanbei operasies doen. Nou hy sê, nou hierdie is nou nie 'n program wat die mense hierdie lelike goed moet praat nie, maar wanneer ons kom by dit so skoon as moontlik hou. Wanneer ons onderkom by die anale sfinkter, die spiere hier onder en die kleppe hier onder. Is dit 'n geweldige intelligente proses wat moet plaasvind. Want hierdie ene moet nog druk en hierdie een moet toeknyp. En dan op 'n kol moet hierdie ene oopmaak sodat hierdie ene kan beweeg. En dan ook saam met dan ook die hardlywige ding wat hy uitkom. Hoekom het hy 'n sterk reuk aan hom? Hy's gepak met bakterieë. Want onthou ons het al in 'n vorige program gesê dat daar's 400 tot 500 verskillende spesies mikroorganismes, amper 2 kg se bakterieë. En bakterieë het 'n sterk reuk aan dit. En dit wat hulle fermenteer vir rotting en so aan. So nou kry jy 'n verterende darm of jy kry 'n fermenteerde darm. 'n Verterende darm, die kos word verder verteer, dit beweeg, dis gesond. 'n Fermenteerende darm beteken bepaalde mikroorganismes wat fermenteerders is. Byvoorbeeld, as ek nou gras gesny het en dan 'n swart sak met die gras in en ek knoop hom toe en ek sit hom daar in die son. Blaas hy ding so op. Nou blaas ek op. So ek fermenteer en ek verteer nie. Daar's te veel gasse, verkeerde organismes is in beheer. Right. So probiotika is baie belangrik. Spysverteringsensieme is baie belangrik. En wanneer hierdie goed mooi saamwerk en ek het genoeg water en ek het genoeg vesel, my dieet is reg, kry ek 'n goeie resultaat. Okay. So hoeveel keer moet my maag op 'n dag gaan? Minimum 1 keer 'n dag. Die ideaal is as ek klaar geëet het, 3-4 ure later met my maag gaan. So my maag moet gaan dan ek weer 'n volgende ete gaan. Dit is die ideaal. Alraai. So. Maar wanneer ek dan hardlywig is,
dan gebeur daai ding nie. So ek kompakteer, goed beweeg nie, goed begin stilstaan, dit begin verhard, ek trek heeltyd water uit hulle uit, daar is te min vesel, en die resultaat is nou 'n probleem. So dan gaan 'n ou hospitaal toe, hulle gee vir jou 'n enema, en hier is goed wat nou beweeg en het uitvat. Kyk, so kom ons kom nou by goed wat die stoelgang gaan oplos, en oor 'n laxeer type middel. Ja, Movelox, ek weet hulle gebruik Movelox van die mense. Daar is hordes laxeermiddels op die mark. Baie van die laxeermiddels irriteer die darm. So wanneer hy hom irriteer, dan wil hy die goed uit hê. En daar gaan die darm. Maar kan ek net gou ietsie vra, want daai peristalse is vir my soos 'n ritmiese proses, nee? Ja. So as daar goeders nou inkom, soos nou medisyne, voel dit vir my asof hy daai ritme gaan versteur. En dis wat of spasmas veroorsaak, is ek of is ek nie reg? Ja en nee. Ok, goed. So, ja, seker medikasie kan ook hardlywigheid veroorsaak, en dit sal dan ook in die voubiljet van die medikasie wees, waar al staan dan hardlywigheid. Ja. Goed. So, hierdie, onthou nou ek het gesê, dit is 'n slim systeem hierdie. Ok, so, hier kom inligting, en inligting maak dat ek beweeg en so aan. Nou, gaan ek in 'n spanningsvolle situasie in. Ek is angstig. My spiere trek, hierdie spiere gaan in 'n spierspasma in. Ok, in die darm het hy nie ook spiere nie. Hy het. Ja. So hy kan ook in 'n spasma ingaan. Mm. So hierdie gedagte kan hierdie darm in 'n spasma sit en trek hierdie ding nou en maak hy krampe en hy seer en hy is ongemaklik. Wanneer hy toksies raak, maak hy krampe. Pyn is weer eens vir ons 'n alarm. Ja, ietsie. Dit help nie ek drink pynpille omdat my maag nou seer is nie. Sort jou darm uit. Gaan nou iemand toe om jou te help, maar sort jou darm uit. Maar daai ding wat jy sê, weet dit, dit kan gewone spanning wees, omstandighede, nie? En het kan ook, hulle praat van 'n irritable bowel syndrome, dat is goed wat jou lichaam irriteer, of jou bowel, ek sekere groentes irriteer sekere mense. Correct. Dit wat my baie interessant is. Maar hoekom juist groentes? Soos, ek weet, ek kan nie spinasie met room eet nie. Of spinasie, punt. Bovenbaar dit super sleg is, maar ek kan dit nie eet nie. Spinasie is heerlik. Fantastiese vesel. Hoor jy, hy sê, grr, is jy om kou? Ek sal eerder kom. Het jy al rou spinasie geëet? Ja, dit is slaai. Dan is blaaslaai ook sleg, want hy is maar net so bitter soos blaaslaai. Agree to disagree, maar okay. Waarop het neerkom is. Ek sal sjokolade opgooi, dan sal ek hom eet. Wanneer jy jou kos pap gekook het, ja, is die vesel weg. Hoekom? Ons wil hom kook tot hy nie meer sê grr nie. Ek wil jy moet sê gir, want hy nog vesel. Ok, dit is baie goeie raad, ja. So mens stoom groente en jy kook hulle nie tot hulle pap is nie. Jy stoom groente om dit net bietjie gaarder te kry. So sê hulle dan nou dat 6 minute gestoomde groente gaan nog deur as vars. Want ek het nog my vesel. Ok. En ek het nie al my nutriënte uitgekook uit die pap gemeshte groente uit, wat nou niks eintlik meer beteken. Dit is net om jou vol te maak. Dit is net om jou vol te maak. So, ja, belangrik daar is, mens moet kyk na dit wat die beweeg, eerst die vertering, so die kos ordentlik verteer, nummer 2, nou moet daar beweging kan plaasvind, en dan moet dit van daar af uitskuif. Dit, saam met dit, omdat ons het nou gepraat oor die reuk en die toksisiteit van so darm, want so opgeklopte darm, maak dat daar baie meer toksines nou geabsorbeer word. So het ons bo op die darm self, sulke plakkers, in Engels noem ons het prayers patches, dit is sulke plakkers met limf. Nou, limf is ook deel van ons sewage systeem. So limf vat goed na limfkliere toe, en in die limfkliere is spesifieke opgeleide wit bloedselle wat ons noem limfosiete, en hulle breek hierdie toksines af, en dan iewers langs die pad word het weer in my kapillaire netwerk, in my aartjies ingestoot, en het gaan lewer toe, so die limf begin kliere, net in die abdominale area, is daar 'n minimum van 60 tot 70 limfkliere. So.
juist om van die toxisiteit ontslaan te raak. Alright. Saam met dit ook, stoot ons nou rompvet hierin, en hierdie buik raak nou groter. Vet het bloedsirkulasie nodig. Klomp vet verswak my sirkulasie. So die toksines word stadiger wegbeweeg. So ek sit met 'n area wat meer toksisiteit nou begin opbou. Daarom mense, wanneer hulle by my gewig verloor, in my lewe het ek nog nooit so goed gevoel nie. Ek het energie, ek het dit, en my maag begin nou beter funksioneer. Ek het van jou romvet ontslaag geraak. Ek het jou limf gestimuleer. Ek het jou gedreineer. Ja. Daarvoor staan ek ook bekend as meneer detox, want ek hou daarvan om goed te gaan skoonmaak, sodat weer funksie terugkry, sodat ons weer kan funksioneel werk. Kom ons gaan na die ander vorm van hartlywigheid toe, en dit is die gedeelte wat my maag net nie gaan nie. Alhoewel die een was die harde tekstuur, die ander een is my maag gaan net nie. Hy werk nie. So, baie van die lakseermiddel stimuleer dan die darm om te begin beweeg en het pompie goed uit. Of daar's 'n enema en ons pomp die goed uit. Ek hou daarvan ook, wat ook op die mark is, is waar mense somme net 'n darm gaan skoon spoel, kolon was gaan doen, wat 'n vorm van 'n skoonmaakproses is, maar dan moet jy dadelik die goeie bakterie terugsit. So jy reset eintlik jou darm binne deur van alles ontslae te raak, sit die goeie bakterieë terug en dan gaan ons. En ek dink baie mense doen die fout, hulle doen 'n detox, maar hulle sit nie die res terug nie. Presies. En dan is hulle siek. Verseker. Ja, ek het al baie dit gehoor. Ja, soos wat jy nou daai uithaal, moet jy heel eerste. Ek sê ook vir mense, as jy vir kolonoskopie gaan, dadelik, ons het 'n vloeibare bakterie. Ek hou meer van die vloeibare bakterieë, want dit is lewendige bakterieë. As ek hom maar ingooi, begin hy dadelik doen wat hy moet doen. En dan sê ek ook vir hulle, as jy dan klaar jou kolonoskopie gehad het, dan vat jy hierdie vriendelike bakterieë en jy gooi. Moenie bang wees nie. En dan kry jy ook by die apteek 'n 60 ml spuit met 'n senterpin. So hy het 'n sentertuit in die middel en hy's 'n 60 ml spuit, so groot spuit. Die tuit kan net mooi onderin gaan sonder om ons seer te maak. Okay. En dan vat jy daai bakterieë en jy stoot hulle terug in die kolon in. Want anders moet jy die lang pad loop om eers by kolon uit te kom. Ja. Nee, vang onder af, ja. Shortcut. Onder in. Kort pad. En stoot die goeie bakterieë terug o, in. My jette. So ek dadelik weer hierdie kolon reg herpopuleer. Ja. So met so 'n spoel het jy verseker nie al jou bakterieë uitgespoel nie. Die kan ek jou verseker. Want wat gebeur op mikroskopiese vlak, ons noem het docking, is daar plek waar hierdie bakterieë gaan sit. Net soos by 'n lughawe, SAL se vliegtuie gaan daarin, British Airways se vliegtuie gaan daarin, en dan kom hulle stoot om in, uit nou gedok, en nou stap jy in na die lughawe toe. Okay, so het ons goeie bakterieë en slegte bakterieë en matige bakterieë en the good, the bad and the ugly, soos ek het al genoem, kom sit nou op hierdie darm. So wanneer ek hierdie klomp goed uitspoel, spoel ek baie van dit wat nie vashou plek het nie, uit. En die ouens wat vashou plek het, van daar af begin alles weer van voor af. Net soos God die aarde deur die vloed gedruk het, en maar hy het met Noag elk 1, 2, 2 in die ark ingeloop, so waar die ark tot stilstand kom, het almal weer 2, 2 uitgegaan en weer gaan vermeerder. Net so ook as jy die kolon gespoel het, bly daai oudjies in die ark en hulle begin weer van voor af. Daarom is dit belangrik om baie vinnig goeie bakterieë in te sit, sodat ek dadelik 'n groter populasie goeie bakterieë het, van bo en van onder af. Sure. Nou sien ek hierdie kolon baie vinniger reg en hy begin dan weer sy natuurlike funksie herwin en daar gaan hy. Mense moenie net enemas en enemas en enemas doen nie, dis ook nie goed nie, want die spoel net goed uit. Nee, nee, gaan nie, goeie goed gaan ook uit. Die goeie goed gaan ook uit. So, Stefan, op daai noot moet ons eers halt roep, en dan gaan ons vir die volgende program bietjie verder gesels oor hierdie interessante orgaan. Nee, dit is 'n orgaan. Fantastiese orgaan. Tot die volgende keer en hou jou kolon gesond.